2 Korintiërs 5 vers 7 sê, want ons leef deur te glo en nie deur te sien nie. Om daardie spreekwoordelike geloofsprong te neem en ons vertroue stewig in God te plaas, moet ons dikwels twee baie belangrike teenstanders oorkom. Een is gevoelens en die ander een is feite. Ons gevoelens wissel na gelang van wat rondom ons gebeur. Een oomblik is ons dapper, die volgende oomblik bewe ons in ons stewels. Een oomblik is ons stil en tevrede en die volgende spyt, woede en ontevredenheid uit ons uit. Ons kan nie op gevoelens staat maak nie, want dit lei ons op 'n dwaalspoor. Jeremia het verklaar dat ons hart bedrieglik is, dat niemand werklik kan begryp hoe goddeloos ons is nie, volgens hoofstuk 17 vers 9. Ons moet leef volgens die waarheid wat in God se woord gevind word, nie volgens wat ons sien of wat ons voel nie. Maak nie saak hoe die toekoms lyk of wat ons in die gesig staar, die geloof sê ons is tot alles in staat deur Christus wat ons krag gee. Geloof sê vir ons dat by God alle dinge moontlik is. Ons geloof strook dikwels nie met ons gevoelens nie, maar ons kan ons geloof vestig op 'n God wat nooit faal nie. God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Hy bemagtig ons om vrymoedig, liefdevol en gesond van verstand te wees. Jy hoef nie deur negatiewe gevoelens oorweldig te word nie. Dit is nie nodig om deur teenstand teen God se waarheid afgetrek te word nie. Ons wandel deur geloof in 'n onfeilbare God. Abba Vader, dankie dat U ons onfeilbare God is. Dankie Here dat alles by U moontlik is. Dankie dat ons op U kan staatmaak en op U kan vertrou vir alles wat ons doen, vir alles wat ons wil doen en vir alles wat ons nodig het. Ons eer U, ons loof U en ons prys U net in Jesus se naam. Amen.